Ja, toe ons met die chemische se middels op die plante gewerk het, toe het dit vir ons regtig baie moeilik gegaan met die begin. Het ons mos niks geweet nie. En toe het ons nou ons groentetjies gespuit teen alle insekte en teen die grond, om die grond reg te kry, het ons alle middels gebruik om ons goed voedsaam te maak. En met die wat ons nou so aangaan het met die spuitery en goed, was ons groente mos nou so te sê vergroot en vrugbare. Daar was nie plekkies soos vrotse plekkies en so aan wat bederf is nie. En toe het ons later aan uitgevind, as ons nou die groente gaan oes en ons raak nou aan die eet, soos kook en so, dan hoor jy altyd as iemand kom, o my mag het gister so gepyn. O ek was so naar, die ander en ek was so siek, ek moes aanhou gisteraand op en afloop. En toe het ons nooit ontdek wat het kan wees nie. En toe het ons later aan besef, toe die SPP moes by ons ingekom het, en vir ons gekom, probeer help en wys het, wat die chemiese goed aan ons groentes doen. Toe het ons probeer om organies te gaan. Ons het alles van ons organies gebruik, ons het niks chemiese middels gebruik. Al wat ons gebruik het was mis in die vier krale het ons misgebruik. En ons het toe later aan self ook ons kompos gemaak. En ons groente daarin geplant. Ons grond, ons kompos maak ons nog steeds self. Toe is die magpyne en al die sere en die narheid en alles weg. En daarvandaan is ons heeltemal versigtig vir chemiese. Ons gebruik glad nie meer chemiese middels nie.